Dis nou al meer as 30 jaar wat ek en John saam vlieg. My naam is John de Pre. Ja, wel, ek vlieg duiwe vandat ek 14 jaar oud is. Ek die duiwe die dag toe my jongste broer oorlede is, die oggend het by my gekom en toe vra hy vir my, wil jy die duiwe hê? En toe sê ek ja, ek sal die duiwe vat. Hy is toe saam met die buurman hulle en sy laities en goed in 'n karongeluk hy dag en hy is toe oorlede die dag. En van daai dag af basies vlieg ek duiwe. Ag, dit is moeilik, jy weet, ek het die duiwesport gedoen en ek het gesê ek sal bo uitkom. Ek dink hy het redelik reg gekry. Ek dink hy sal trots gewees het, want hy was so 'n persoon gewees. So, ja, op een of ander dag dink ek hy sal trots gewees het. Ek het Barney nou maar leer ken, maar basies maar deur die duiwe en goeters. En toe het later het ek en sy suster nou getrou en goeters. So dit is maar hoe ek en Barney by mekaar gekom het. Ons vlieg nou al meer as wel, van 1998 af, omtrent al wat ek en hy saam duiwe vlieg. So, ja, ou het jou verskille, maar ou sort dit maar uit. Dis familie aan die einde van die dag. Ja.